Goeiedag. In die video gaan ons kyk na die sinusreël. Ons gaan jou wys hoe jy hom kan gebruik om driehoeke op te los. Enige driehoek. In enige driehoek in wiskunde benoem ons die hoeke van 'n driehoek met hoofletters en dan gaan ons die sy oorkant om met 'n klein lettertjie van die letter benoem. So dan weet ons dat die hoofletter A praat van die hoekgrootte en die klein lettertjie A praat van die lengte van die lijn oorkant die hoek. Hier is hoek B, hoofletter, oorkant om klein beekie is die lengte van die lijn oorkant om. Dieselfde dan met C. Die hoek word met die hoofletter aangedui, die hoekgrootte en die lengte van die sy met die klein lettertjie C. Dit help ons dan om te verstaan wat die sinusreël sê. Hy sê dat indien ons die sy en die hoek wat oorkant mekaar is, op mekaar sit, so die lengte van die sy en die verhouding van die hoek, gaan het dieselfde verhouding of antwoord gee, as die ander sy, wat oorkant sy maaikie hoek lee, en so aan. Ons kan het ook anders omskryf, sit ons die verhoudings boe, en hulle sye elke keer onder hulle. Hierdie verhouding gaan dieselfde as die een, dieselfde as hierdie een wees, in alle driehoeke. Vir die doel van hierdie video, wil ek jy moet oplet, dat daar 6 dinge is, binnen een driehoek. 3 sye, hy 3 rooie stukke omkring het, en 3 hoeke, makkelijk om te onthou. So ons het 6 dinge. Nou vraag ons, wanneer mag ons die sinusreël gebruik om driehoeke op te los? Ek het oorkoepelende reël wat sê, kan jy 'n pakkie kry op jou eie en 1 ding? So as jy of die oranje pakkie kan kry met nog 1 van die 4, of die groen 1 met 1 van die ander 4, of die blauwe met 1 van die ander 4. Baie ingewikkeld, maar eintlik baie makkelijk. So as jy 1 van die pakkies op jou eie kan kry, met nog 1 van die ander 4 goed, gaan ons die sinusreël gebruik. Goed, hier is ons eerste probleem, hulle gee vir ons 'n driehoek. Hulle sê die hoek E se grootte is 69 grade, die hoek se grootte is 57 grade. Ons moet EF uitwerk, sy lengte. Hulle gee my 4,9, die lengte van hierdie sy. Nou kan ek sien dat ek het 'n pakkie hier. Ek het daar die grade, en ons het daar die sy oorkant om. Ons het hier 'n sy wat ons moet uitwerk met die grade oorkant om. Onthou ek het gesê moet op jou eie 'n bietjie werk. Let op, as ek daai en daai by mekaar tel en aftrek van 180 grade, kon ek daai hoek se grootte ook gekry het. Nie nou nodig nie. So ek gaan nou die sinusreël gebruik en ek gaan die sye bo skryf. Eers die sy wat ek wil hê, bo op die hoek oorkant om, saam met sin. En dan die volpakkie met alles in. Onthou, ons werk met die sye bo en die hoeke onder hierdie keer. Nou word hierdie vergelykings met breuke, en ek kan maal met die KGV. Nou, onder die EF bo is, maal ek net met sin 57 aan albei kante. Dan kry ek EF is gelyk aan dit. Voer hierdie in my sakrekenaar in, dan kry ek EF afgerond is 4,4 eenhede. Hier rond af, so ver as wat die opdrag sê, ek gaan nie nou daar ingaan nie. Stop die video en kry jou kop om hierdie som. Goed, hier is ons tweede vraag. Hulle geef vir ons hierdie driehoek. Geef my die sy lengte, die hoek grootte 90 grade, die 20 grade en vraag my om die sy se lengte uit te werk. Want ek het vir jou gesê, oral in wiskunde moet jy eers 'n bietjie op jou eie werk. As ek die 90 grade en die 20 grade het, kan ek die hoek se grootte mos uitwerk. Maar kom ons kyk 'n bietjie. Ek het die sy se lengte, maar sover lyk het of ek nie hierdie hoek het nie, maar ek het hom eintlik. Daar het ek die hoek met die sy wat hulle vra. So, ek het 'n vol pakkie, ek het die sy en ek het die hoek oorkant om. Nou kan ek die sinusreël gebruik. Ek skryf die CB, wat ek wil uitwerk, bo, op die hoek oorkant om, sin 90, is gelyk aan die vol pakkie, 10 op sin 70. Dan omdat hierdie vergelyking met breuke is, kan ek met die KGV maal, of ek kan sien die CB is op sin 90, so ek vermenigvuldig met sin 90 aan albei kante. Dan gaan daar staan CB is gelyk aan hierdie. Voer hierdie in die sakrekenaar in en dan kry ek my antwoord afgerond. CB is 10,64 eenhede. Stop die video en kry jou brein net hierom. Indien jy jou vorige jare se werk kan onthou, sins Kossas en Tanta, is daar 'n ander manier hoe jy die driehoek kon opgelos het. Ek geskryf het kos 20 is aangrensend op skuins. Nou van daar af, dis my aangrensend en skuins dit uitgeskryf het. Dan gemaal het met die KGV wat CB is. Dan weer deel deur kos 20 aan albei kante om die CB alleen te kry. En dan sou jy dieselfde antwoord gekry het as ons hier gekry het.
Baie kinders het hierdie vergeet of nie mooi verstaan in graad 10 nie. So daarom stel ek voor dat ons sommer van nou af die heeltyd op alle driehoeke die sinusreël gebruik indien hy wil werk. Stop die video en klei jou kop om hierdie probleem. Die laaste vraag van hierdie video, hulle geef my hierdie probleem en vraag my om daai hoek se grootte uit te werk. Ek kan sien ek het 'n pakkie, daar is 'n sy met 'n hoek oorkant om, so ek kan my sinusreël gebruik. Maar omdat ek die hoeke moet uitwerk, gaan ek nou na die formule toe waar die hoeke bo geskryf word. So jy skryf die een wat jy wil hê, sin D op die sy oorkant om, is gelyk aan die pakkie wat vol is, die sin 48 op die 5. Om die sin D alleen te kry, maal ek met 4 aan albei kante. Werk daai ding dan uit met my sakrekenaar en stoor hom in een van my geheues van my sakrekenaar. Moenie afrond nie. Ek het hom net gou weer vir ons hier oorgeskryf. Sin van hoek D is 0,59, nie afgerond nie, gestoor. Dan kan ons deze grootte kry op my sakrekenaar. Hierdie stap kan mens uitlos as jy wou. Op my sakrekenaar druk ek Shift Sin Recall A, kry die antwoord, skryf hom neer en rondom af. So ook deze grootte is 36,5 grade. En skryf hom asseblief onmiddellik in op die skets, al as die vraag verder sou gaan. Stop die video en kry jou kop gou om hierdie probleem. Laastens, by die sinusreël, daar bestaan 'n dubbelsinnige geval by die sinusreël. Vra dit aan van my af, as jy dit wil leer, daar is 'n nommer wat nou sal volg. Duisblief aan wie van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien jy besig is om driehoeke op te los op skoolvlak en jy loop in iets vas wat jou pla, wat jy nie kan opgelos kry nie of probeer oplos of nie seker is nie, kan jy die probleem vir ons aanstuur met 'n duidelike WhatsApp foto na hierdie nommer toe en ook 'n duidelike WhatsApp foto van waar jy dit probeer het. En dan sal ons dit probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord terugstuur. Geniet die driehoeksmeting.